Wat 'n wonderlike voorreg om u te groet in die naam van Jesus. Baie, baie welkom. Ek wil vanoggend vir jou 'n vraag vra en hierdie vraag behels: kort u bietjie vrede in die lewe? Kort 'n bietjie u bietjie geluk en samesyn en dit wat die Here kan gee wanneer jy waarlik met hom 'n verhouding het. Filippense 4 vers 7: En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Jesus Christus. Daarom sê hy, wees oor niks bekommerd nie of besorgd nie, maar laat al julle begeertes in alles deur gebed en smeking en danksegging bekend word by God. Ek ken nie jou situasie vanoggend nie. Ek weet nie in wat jy gedompel is nie, maar ek weet God se vrede is wat jy benodig in hierdie dag. Miskien voel jy net bietjie mismoedig vanoggend. Weet jy wat? Val op jou knieë voor die Here. Loof hom en prys hom. Eer hom. Verheerlik God en jy gaan sien kort voor lank gaan die vrede van God weer in jou wees en jy kan weer glimlag. Jy kan weer lag, jy kan weer bly wees. Ek laat hierdie saak vanoggend by u. Brood en water 5 minute woordbediening, Pastoor Gary, seëngroete en ek sê weer, Jesus is baie lief vir jou. Amen.